Hansai. Hey guys, so Janice said you wouldn't mind me just popping in. Ek is jammer, maar wie is jy en is jy regte prokureur? Oh, skus. Engels het ek al. So gaan jy nou vir my sê wat aangaan of moet ek wag vir die egskeidingsbevel? Jy kan nie, Wian, hoor jy jouself as jy praat? Dit is totaal irrasioneel en ek wil dit nie doen nie. Van Wyk en Vennoot kan ongelukkig nie meer jou sake behartig nie. Ek dog ons het dit uitsorteer. Ek sal aanbeveel dat jy bitter vinnig uit my kantoor kom. Ek is gediagnoseer met 'n vlak 4 geoblastoom. Dit beïnvloed my geheue en persoonlikheid en dit gaan stelselmatig erger word. Wat sou jy gedoen het? Ek kan nie vir jou besluit nie. Kom ons gaan mee.